Nou vir die huis. En nou wil ek vir julle nou die tickets sal wys. Kom wys vir ons wat het jy gekry, Boeta? Kom uit. Nee man, hulle kan nie inkom nie, kom uit. Valtyn, moenie gaan lê. Valtyn. Gaan lê. Kom wys vir ons jou nuwe cricket. Goeie. Ek het vergeet. Ek het vergeet. Did you hear that, Percy? Dat is. Wat het jy gekry alles? Ag, ek het moet of hom. Ja, hulle het Maar kom ons gaan doen net so na buite. Nee man, wag eers eers. Ag, ek het komberse gekry, ek het breekgoed gekry en klere gekry, maar ek het die klere so onder die mense uitgedeel, want die ou het vir my gesê, die dominee het gesê, as ek te veel het, moet ek uitdeel en dit is wat ek doen. En dan het ek kos ook gekry, die kos deel ek ook so uit onder die mense. So, maar enigszins, ek is baie dankbaar en ek is baie bly. En ek wil net vir die Here dankie sê en vir julle wat my so ondersteun. En ek is baie bly. Mooier as die oue. Kom wys vir my 'n bietjie wat julle alles het gekry het. Ek het hierdie nou vandag gekom vir Rudy. Hierdie boksgoede. Nou, daai kussing gekry. Kyk, daai is alle goed wat ek gekry het. Bokse en dan so ek net komberse en goede in wat ek gekry het. En boterwissers. So. Waar kom hy? Hier is jou voorbeeld. Ja, hier so. Boeta, vertel gou vir my, wat is die beste van al hierdie nuwe goed? Wat is vir jou die beste? Maar die ding moet ek kies. Ag nee. Nee. I'm not- Moenie worry oor daai een nou. Moenie worry oor daai een nie. Wag eers. Moenie worry oor daai een nie. Ons gaan nie nou regtig cricket speel nie. Okay, ja, ons kom nou ja. Wat is die lekkerste van al jou nuwe goed? Ooh, ja, handskoene. Die handskoene. Ek gaan my goed baie kan ry. Ek het in elk geval baie kan skoene. Ek het so baie kos en goed in. Ek het al van dit weggegee. Ek het al weer gekry, nou weer weggegee, want dis te veel. Help nie ek hou die goed in nie, want dit gaan sleg raak en so. Hey ma, En karretjies, het ek vir jou gou gewys hy karretjies. 'n boks vol kan. Kom wys vir ons. Jy weet waar is jou boks? En nou daai groot het hy op. En wat sê die maatjies by die skool nou? Ek weet nog nie. Plus hier is nog. En hier is nog twee sakke vol. Sjoe, jy het baie karretjies nou, né? Wat gaan jy met al daai karretjies maak? Daar hoe is dit as dit alles afkom? Sit ek hulle stop. Nou weet ek niks. Hulle sit al myne, niemand druk hulle nie. Hier is nog die ding wat ek vir my pa gegee het. Hy lyk so. Dis pragtig. My pa het hom so, die ding, hy was net so. Waar is jou pa? Hy werk nou op 'n plaas. Hy in Lydenburg. Maar dit is nou dus. Toe bou hy hom so vir hom, en toe gee ek die ding vir hom, dat hy hom nou so sit. Niemand raak aan daai ding nie. Orie. Karretjie. Plus 'n trekkertjie. Vertel my, is jy en jou ma nou gelukkig hier so waar julle bly? Ek weet niks nie, want almal bring vir my goed. Almal bring vir ons goed. Al wat ek gaan kyk, as ek hier kom, dan sien ek alles vol my. Want alles op my, die kar vol is vol. Die huis is vol. En hou jy van jou nuwe klere? Ja. Dis die hemp wat ek aan Hierdie het. is Een die nieuwe nuwe hemp. klere is in die kas. Dit trek ek net as ek byvoorbeeld na die my kom ons haal. Dan trek ek die klere aan. Maar verder is daar 'n hele sak klere wat hy van die park gekry het wat hy kan aantrek as hy by die huis is. En hierdie is my werksklere wat ek aan het. Maar as ek aantrek uitgaan of iewers toe, dan trek ek onmiddellik aan. Het jy mooi nuwe klere gekry? Ja, drie jeans en dan van my dra my broer se hemde. Kan jy het nog nie deur al die sakke gekyk nie. Nee. Ek het nog nie eers nie. Nog nie tyd gehad nie. Nee. Maar ek wil dit so gou moontlik uitsorg dat haar plek net bietjie beter lyk. Want sy sê sy kan nie glo haar plek lyk so nie. En ek sê ja, maar ek is jammer, ek kan nie anders nie. Gaan 'n nuwe as ek groot word, dan gaan ek vir my 'n nuwe foon koop en dis 'n touchscreen. Sjoe. So jy wil grand wees, né? Dan gaan ek 'n werk wat jou baie geld gee. Soos in 'n Wat wil jy word eendag? Army man, 'n Army man. Wat gaan jy aantrek as jy 'n army man is? Wat gaan jy doen? Army klere, Wat doen die koop. Wat doen army mans? Skiet. Wie wil jy skiet? Ek gaan kan koop. Gaan ek kan koop. Hoe be you gonna be loser? Ek kom nou nie. Maar ek weet ek wil dit doen. Dankie, heer. Daar ene. Oh, Ken jy hom nie? Dankie Heer, al is ek klein, vir my skool en vir my brein. Maak my net te goed en sterk, Vader, om vir U te werk. Amen.